We're now going to start making electric vehicles. Nou moet jy nog 'n lead koop. Waar gaan ek 'n lead kry? Ek het nie 'n lead vir die kar nie. Het jy 'n lead vir die huis? We can come and start making electric vehicles in South Africa. As jy maar koop R10 se petrol units. Hoe lank gaan dit oor 'n dag? R10 se petrol units. And create a network of charging infrastructure. Oei, ja, die electric cars, weer load shedding kos die jou weer met 'n generator en solar panels rondry. Maar nou maar 'n power bank kry vir 'n kar. Apart from using combustion engine vehicles, we are now going to start exploding onto electric vehicles. Nou sê maar jy ry 'n Eskom kar, né, en is load shedding level 1. Hier staan jy in Manenberg. Moet jy wag vir die krag om aan te gaan. And so will we, because we're a great car maker, by the way. We make vehicles that are sold in the United States. Jy moet nog 'n bietjie wag vir jou electric kar, want er was laas week load shedding gewees. Level 1 load shedding. So electric kar is nog hier nie, maar ons het die electric om electric karre te maak. Imagine die. So we've got a great resource of well skilled people, much as we want to increase Nou, waar gaan ek my pie koop as daar nie meer petrolstasies is nie? Waar gaan ek my pie in die aande koop as ek van die Zola afkom as daar nie meer petrolstasies is? Waar gaan ek my pie kry?